vir 'n storie sê jippie. Dis tyd vir avontuur saam oupa Piet. Gryp 'n kussing, kom sit sag, die beste tyd van die hele dag. Goeiedag maatjies. Vandag se storie gaan oor 'n seentjie met die naam Leo en 'n baie spesiale tuin wat elkeen van ons binne in ons harte dra, of ons dit weet of nie. Leo was besig om die wonderlikste toring van houtblokkies te bou. Dit was hoog en wankelrig, vol van al die kleure van die reënboog. Sy maatjie Mia het naby hom met haar teddybeer gespeel en elke nou en dan opgekyk en gesê, "Dis pragtig, Leo." Leo het die heel laaste, kleinste blokkie opgetel om bo-op te sit. Hy het sy asem opgehou, hy het gekonsentreer en toe, krats! Die toring het omgeval in 'n groot lawaaierige hoop. Leo se hartjie was seer en hy was vreeslik gefrustreerd. En in daardie oomblik van teleurstelling het 'n woord uit sy mond gespring wat niemand nog ooit by hom gehoor het nie. Dit was 'n donker, lelike vloekwoord. Ons noem hom sommer van nou af 'n grommelwoord. Hy het dit iewers gehoor en dit het in sy kop kom vassit. Mia se oogies het groot geword en sy het haar teddybeer stywer vasgehou. Daardie lelike woord het soos 'n koue windjie deur die kamer gewaai en al die lekker speelgevoel weggevat. Leo se oupa het in sy stoel gesit en alles gesien. Hy het nie dadelik geskel nie. Hy het gewag totdat Leo se rooi wange weer hul gewone kleur gekry het. Toe sê hy saggies, "Leo, my kind, kom sit 'n bietjie hier by my." Leo het met 'n hangende koppie nader gestap. "Leo," het sy oupa gesê, "elkeen van ons het 'n pragtige geheime tuin binne in ons harte. En ons woorde is die saadjies wat ons in daardie tuin plant." Leo het verward opgekyk. "Ja," het oupa voortgegaan. "Wanneer ons mooi woorde gebruik, plant ons pragtige blomme. As jy sê, dankie, plant jy 'n helder geel sonneblom. As jy sê, kan ek jou help, plant jy 'n helder blou vergeet my nentjie. Daardie woorde is soos blomme. Hulle maak die wêreld om ons mooi en laat almal gelukkig voel." "Maar," het oupa gesê, en sy stem het nog sagter geword, "soms hoor ons lelike woorde. Daardie woorde is nie blomme nie. Hulle is soos lelike, grys, stekelrige onkruid. Wanneer daardie grommelwoorde uit ons monde spring, plant ons daardie onkruid in ons eie harte en ook in die harte van die mense om ons. Daardie onkruid maak ons mooi tuin deur mekaar. Dit maak ander mense se harte seer, soos wanneer jy kaalvoet op 'n doring trap. Dit maak die atmosfeer lelik en grys." Leo se oogies het vol trane geraak. Hy het saggies gefluister, "Ek wou nie onkruid plant nie, oupa. Ek was net kwaad." "Ek weet, my seun," het sy oupa gesê en hom styf vasgehou. "Ons almal word soms kwaad. Maar selfs dan moet ons probeer om nie dorings te gooi nie." Leo het na Mia toegestap. "Jammer Mia," het hy gesê, "ek sal nie weer daai lelike onkruid plant nie." Mia het vir hom 'n drukkie gegee en met daardie een woordjie, jammer, het dit gevoel of Leo 'n splinternuwe pragtige blommetjie geplant het, presies waar die onkruid was. Onthou altyd, my liewe maatjies,
Julle is die tuiniers van julle eie harte. Kies elke dag met elke woord om blomme te plant. Klik asseblief die subscribe klokkie en die like duimpie. Asseblief, ek vra mooi, dit sal help om ons kanaal te groei. Deel ook sommer asseblief die video met julle maatjies. Doe asseblief.